Gemeente, ons woordverkondiging sirkuleer vanoggend rondom die voorsienigheid van God. 'n Uitnodiging, 'n kerngedagte, 'n vraag dalk wat die Here vir ons elkeen gee rondom ons geloof en vertroue in hom. Soos wat ons dink aan die woorde van Psalm 92, soos wat ons dink aan die woorde van Psalm 92, soos wat ons oë ook sluit, mag ons onsself herinner dat God in beheer is, dat hy die rots is waarop ons lewe kan bou, en waarop ons onsself kan tuis vind en maak, veral in die dag self bevind. Ek wil jou vra om vir 'n oomblik net stil te raak, soos jy jou oë toemaak, dan lees ons Psalm 92 saam, en dan bid ons ook saam. Kom ons maak ons oë toe, dan neem ons net 'n oomblik waar ons stil raak voor die Here. Groots is alles eergrondelik u gedagtes. Wie dit nie vandag besef nie, is 'n dwaase mens. Wie dit nie insien nie, is sonder verstand. Al is die goddelose oorspoedig, al floreer almal wat onreg doen, hulle sal vergoed uitgewis word. U regeer vir ewig, Here. En dit staan vas. U vyande sal uitgedelg word, Here. Almal wat onreg doen sal vernietig word. Maar vir ons wat by u skuiling vind, vir ons gee u krag soos die van 'n buffel. U laat ons die oorwinningsfees vier. Here, ek kyk op na my teestanders en dan kyk ek na hulle neer. Ek luister sonder vrees na die mense wat niks ontsien nie, wat in opstand teen my is. Die regverdiges sal sterk wees soos palmbome, soos hoë seders op die Libanon. Hulle vind hulle krag in die huis van die Here en groei op in die tempel van ons God. Selfs in hulle ouderdom sal hulle nog toeneem in krag. Hulle sal fris en lewenskragtig wees, so sal blyk dat die Here regverdig is, dat daar by hom geen onreg is nie. Ja, hy, Here Jesus Christus, vanoggend, wanneer ons hier is, dan kom raak ons vir 'n oomblik net stil binne in onsself, en ons kom stil die gedagtes, die emosies, die gevoelens, ons raak opwis, Here Jesus, van wie U is, en wie voor ons staan, wie ons omvou van alle kante af, en wie dit oorgaan vandag, binne in hierdie geleentheid. As gelowiges is ons hier, Vader, om U naam te verheerlik. As gelowiges is ons hier, Vader, om U naam te verheerlik, om ons lig te laat skyn, om krag te vind by U, Here Jesus, sodat ons in die komende tyd, die tyd waarin ons elkeen geplant is, kan uitgaan met 'n boodskap van hoop. Nie alleen vir ons gesin, ons naastaandes, ja, Here, vir elke persoon wat oor ons pad kom. U stuur ons in hierdie wêreld in, Here. U roep ons om te gaan soos Jeremia. Mag ons antwoord, Here. Mag ons vir U sê, Here, stuur ons. Ons is hier. Here, stuur ons. Ons is hier. Amen. Gemeente, God groet jou vandag. En as hy jou groet, groet hy jou in liefde. Hy kom groet jou in vrede. En hy kom groet jou met die belofte van sekerheid. Die saak waar jy geplant is nie. God sal jou laat groei. Gemeente, as jy jou Bybel byderhand het, wil ek jou graag uitnooi om vir my na die boek Jesaja toe te gaan, en ons gaan daar saam lees in die 46ste hoofstuk van 'n versie agtergrond oor die boek van Jesaja. Die boek van Jesaja is 'n besonderse profetiese boek, omrede dit oor 'n groot tydperk geskryf is. Dis nie net geskryf oor 5 of 10 jaar nie, maar weer oor honderde jare. 'n verhaal, as ons dit so kan stel, wat 'n begin het,
'n middel het en 'n einde. Die begin van Jesaja is geskryf om die volk te herinner dat die moeilikheid waarin hulle sit, is hulle eie te doen. Hulle het so lank geleef, maar hulle het van God af begin wegwandel. God was net vir hulle goed gewees. God het vir hulle goed gewees. God het vir hulle alles gegee. Hy herinner hulle daaraan dat toe hulle in Egipte was, het God hulle daaruit gebring. God het vir hulle die koning aangestel, Dawid, om hulle te beskerm. Toe kom Salomo en hy bou hierdie kolossale gebou wat hy om in die teenwoordigheid van God te wees. Vir 'n tyd lank het dit goed gegaan. En hulle het oorgenoeg kos gehad, oorgenoeg voorsiening gehad, oorgenoeg van God se goedheid beleef. Maar soos die mens maar is, het hulle begin vergeet waar die goedheid vandaan afkom. En op 'n dag toe en die Babyloniërs kom en hulle verwoes hierdie perfekte tempel. En alles wat hulle gehad het, wat die Israeliete ontvang het, word weggeneem en hulle word weggestuur in 'n land in wat hulle titels, hulle baadjies nie erken nie. Waar daar konings was, was daar nou slawe gewees. Waar daar baadjies nie erken nie, waar daar konings was, was daar nou slawe gewees. Waar daar belangrike mense was, was daar die mense nou diensknegte gewees. Hulle omstandighede het verander. Die eerste deel van Jesaja kom herinner hulle daaraan dat die tyd waarin hulle is 'n moeilike tyd. Maar dan kom ons en ons kom lees die Jesaja 46 afdeel maak. Jesaja kom en hy sê, mense, God het nie van julle vergeet nie. Die generasies wat na julle gekom het, die kinders wat gebore is in daardie verlate lande, julle kan weet God is met julle. God sal vir julle. En weet God is met julle. God sal vir julle voorsien. Dink na aan daardie belofte, 'n belofte wat 'n hoopvolle boodskap behoort te wees vir die volk. Maar dan is daar 'n donderwolk wat nader kom. 'n Swaar gedagte dat daar waarin hulle moeilike tye nog swaarder gaan raak, want koning Kores is op pad. Die Persiese koning wat nou Jerusalem weer gaan inval, waar die Babyloniërs gaan uitwis en waar die gerugte sê hy gaan 'n swaarder las op die Israeliete plaas. As die Israeliete, hoe sal ons reageer? Dalk as ons dit net bietjie meer prakties maak, as ons dink aan ons huidige konteks, as ons dink aan die goedere wat tans gebeur in die wêreld, die impak wat dit het op ons elkeen, hoe sal ons vorentoe gaan? Waaraan sal ons vashou? Jesaja kom na die volk toe wanneer hy hierdie volgende vir hulle sê, en dalk kan jy vereenselwig daarmee, dalk het jy nodig dat die Here deur Jesaja met jou praat. So luister na hierdie woorde. Jesaja 46 vanaf vers 1 sê, die God Bel, anderste geken as Marduk, het ineengestort. En dis klaar met die God Nebukadnese, wat die mense ook as 'n God. Ek sê vir julle, julle gode wat deur julle rondgedra is, word nou op diere, op beeste gelaai. Hulle het net 'n vrag geword vir moediere. Dit is klaar met julle gode. Hulle het ineengestort. Hulle kan hulle vrag nie dra nie. Hulle kan hulle vrag nie dra nie. En word self in ballingskap weggevoer. Dit waaraan julle vasgehou het in die verlede, wat julle gedink het, is julle fondasie, sekerheid en rots, dis uitgewis. Dit help nie meer nie. De kerk van ons Here Jesus Christus, luister na my, nageslag van Jakob, almal wat oor is uit die nageslag van Israel, julle vir wie ek gedra het van julle geboorte af, wat ek vasgehou het van dat julle daar is, ook tot in julle ouderdom is ek die Here, daar is, ook tot in julle ouderdom is ek die Here, tot in julle grysheid sal ek julle dra. Ek het julle gemaak en ek sal julle vashou, julle dra en julle red. Ek vra vir jou,
Met wie kan julle my gelykstel? Met wie kan julle my op een lyn stel? Wie kan 'n vergelyking met my deurstaan? Dink daaroor na, mense gooi goud uit hulle geldsak uit en hulle weeg die silwer af op 'n skaal. Hulle huur dan 'n goudsmid op 'n skaal. Hulle huur dan 'n goudsmid en hy maak daarvan 'n afgodsbeeld. Dan buig hulle voor hom en aanbid hom. Hulle plaas hulle vertroue in dit wat hulle kan sien, dit wat hulle ingesamel het, en hulle hoop dat dit wat hulle besit vir hulle uitkoms sal gee, maar dit. Hulle gaan verder en hulle tel hom dan op hulle skouers en dan dra hulle hom. Hulle sit hom op sy plek neer en hy staan net daar. En hy kan nie van daardie plek af pad gee nie. As iemand na hom roep, dan antwoord hy nie. Hy help hom nie uit sy nood nie. Dink hieraan en luister, neem dit ter harte. Dink aan wat julle vroeër gebeur het, lank gelede. Ek is God. Daar is geen ander nie. Ek is God. Daar is niemand soos ek nie. Ek kondig van tevore aan wat later sal kom, lank tevore al wat nog nie gebeur het nie. Ek sê wat ek besluit het en dit gebeur. Wat ek wil, doen ek. Ek roep 'n roofvoël. Ek gebruik vir Kores en om julle redding te veroorsaak en julle redding te gee. En uit 'n ver land roep ek 'n man wat na my besluit, dit wat ek wil hê, sal uitvoer. Ek het dit gesê, en ek sal hom laat kom. Ek het dit beplan, en ek luister na my. Julle wat geen redding verdien nie, ek laat die redding nader kom. Dit is nie meer ver nie. Die verlossing wat ek bring, sal nie lank uitbly nie. Ek bring verlossing vir Sion, en ek openbaar my verlossing vir Sion, en ek openbaar my mag in wat ek met Israel sal doen. Weereens vers 13 wat ek hoop jy sal onderstreep vir jouself vandag. Ek laat die redding nader kom. Dit is nie meer ver nie. Ek bring verlossing vir Sion en openbaar my mag in wat ek met Israel doen. Ons dink vir 'n oomblik na oor hierdie woorde soos wat ons saam bid. Here, die opgesluit dat U 'n teks gebruik wat reeds eeue en eeue terug in 'n volk oorvertel het, vandag nog gebruik kan word om vir ons wat gewone, doodgewone, normale mense is wat in U vertrou, ook 'n hoopvolle boodskap kan gee wat ons kan vashou. 'n boodskap kan gee wat ons kan vashou. Maar hierdie woorde wat ons aanhoor, Here Jesus, is leeg. Dit is sonder begrip, sonder betekenis, sonder impak in ons lewe as U Gees dit nie lewend maak nie. As ons nie onsself op 'n manier in hierdie en kan hoor hoe U met ons elkeen praat soos wat U met Israel gepraat het nie. Here, ons het gelees in Jesaja. U het dit herhaaldelik gesê, dit is ek wat spreek. Dit is ek wat in beheer is van jou lewe, van jou toekoms, van jou gesondheid, emosioneel, psigies, fisies. Ek is die God wat sorg. Omstandighede het die vermoë, Here Jesus, om ons weg te neem van U, want daardie vrees en bekommernisse word soos 'n skeidingsmuur, 'n muur wat te hoog is vir ons om U te sien, om te sien wat U vir ons gaan bring. 'n Lang lewe soos Jeremia 29 sal sê, een wat getuig van goedheid. Vandag, Here Jesus, bid wat sukkel om verder te kyk. Ek bid saam met ieder en elkeen wat hier vandag is, wat op soek is na 'n boodskap van hoop, wat hulle vorentoe kan neem.
wat hulle kan losmaak van die goed wat hulle te neerdruk. Ek skaar myself saam met daai mense, Here Jesus, en ek kom pleit, kom oop die woord met die Gees vir ons. Here, mag ons gedagtes, ons fokus net op U wees. Mag ons stil word binne in onsself. En daardie fyn fluistering van die Gees aanhoor. En daardie fyn fluistering van die Gees aanhoor. Die Gees wat soos 'n sagte wind die koeligheid inwaai te midde van die warmte. Here, U is ongelooflik lief vir ons. En mag ons iets van daardie liefde ervaar. En mag ons iets van daardie liefde ervaar, soos wat ons nou draai na U woord toe, Here. Ons kom bid, Here Jesus, dat U nou met ons sal praat. Amen. Aan die begin van die week, toe ek hierdie tema na my toe gekom om te sê, moenie op jou besittings vertrou nie, maar vertrou op God. En ek wil eerlik wees vandag wanneer ek vir jou sê, baie kere wanneer ek tekste voorberei of preke voorberei, het ek nie idee hoekom nie. Dis nie so seer dat ek kyk na omstandighede nie. Dis nie so seer dat ek kyk na omstandighede nie. Dis nie so seer dat ek 'n boodskap wil bring wat uit my binneste uitkom nie. Dit gaan daaroor dat ek wil gehoorsaam wees. Omdat ek glo dat die Here met ons elkeen wil praat. Dalk is daar net een vandag waarvoor hierdie boodskap gebring behoort te word. Dis hoekom ek preek. Ek staan 'n tree terug en ek het nodig om hierdie te sê vandag, want na gister se gebeure het dit my so geraak dat wanneer die Here die woord bring, dan is dit hy wat dit bring. Gister is ek geskok toe ek 'n draai gemaak het by die petrolstasie. Ek het 'n dag petrolstasie. Ek het 'n dag van tevore my diesel ingegooi en die prys was R19 gewees. En ek het gister net na 12 dae aangekom toe die dieselprys R22.91. En ek het eers gedog my oë pla my, daar's iets fout, tot ek die petroljoggie nader geroep het en vir hom gesê het, is julle ernstig? Is dit R3 meer? Hy sê ja. Maar jy moet onthou, jy moet voor die 1 April ingooi, want dan gaan die dieselprys met nog R5 op. My hart het gaan staan. Ek het eers gedink, maar hoe is so iets moontlik? Ek het gery en ek het verder, ek het begin dink aan die omstandighede waarin ons in Suid-Afrika bly, en ek het vir die Here gesê, dit is reeds so moeilik. Nou weet ons van wat in die Midde-Ooste gebeur, ons weet wat reg rondom die wêreld gebeur, en nou tref hierdie goeters ons ook. Hoe gaan ons dit maak? Dis toe ek weer na Jesaja 46 toe beweeg, dat ek besef, die Here het reeds in die week met hierdie boodskap, 'n boodskap gebring wat ons nodig het om te hoor. 'n Lewe wat gebou word op vrees of op sekerheid bepaal die toekoms van ons behoud. Jesaja 46 op 'n besonderse manier kan vergelyk word met ons omstandighede. Die omstandighede waarin ons onsself bevind. Dalk steur jy jouself nie aan wat in die ekonomie aangaan nie. Dalk is jy onbewus van wat in ons samelewing aan die gang is. Die boodskap is nog steeds relevant vir jou, ek glo dit. Want nie een van ons wat hier sit vandag kan hier sit met 'n eerlike getuienis en sê daar's nie iets wat ons pla nie. Ons worstel met 'n sekere saak. Daar is iets binne in ons wat ons nodig het wat God moet beantwoord. Hoe gaan ons vorentoe gaan? Vir iemand anders is dit dalk, hoe gaan my gesondheid lyk oor 'n paar jaar van nou af? Vir ander weer is dit, hoe gaan my kinders dit maak werk? Wat gaan gebeur met ons kleinkinders? Ons elkeen sit met vrees en bekommernis. En dit is En dit is waar Jesaja 46 so kragtig is. Want Jesaja 46 sê, binne in ons leef daar 'n krag groter as die omstandighede waarin ons self bevind. Binne in ons voortyd bo alles begin staan het wat ons aan kan beleef. Dit waarin ons geplant is,
Daar waar ons geplant is vandag, word nie ons eindbestemming nie. Ons groei op die genade van ons Here Jesus Christus. Dis hy wat ons laat. Jesaja preek vir 'n volk wat hulle self bevind in moeilike tye. Hy kom preek vir 'n volk wat probeer om hulle self te posisioneer in 'n samelewing, om sin te vind binne in die omstandighede wat vir hulle te groot is. En Jesaja kyk na die volk en hy kyk na dit wat die Babiloniërs doen en hy sê, mense, kan julle sien waarmee is julle besig? Kan julle sien wat doen die volk? Soveel mense wat in tye hulle self bevind, waar hulle onseker is, gryp hulle na sekere goeders. Hulle probeer gryp na iets waarin hulle kan vashou, wat vir hulle sekerheid gaan bied, dat hulle die dag van môre gaan oorweeg. Vroeger, toe die koning van Babilonië geheers het die Babiloniërs gesê, ons sal vashou aan hom. Hy het beloof dat hy vir ons sal sorg en hy het goed gesorg. Ons sal vashou aan die sigbare wat vir ons gesê het in die verlede, ons gaan dit maak. En vandag, wanneer dit nou swaar gaan, dan gaan ons toekoms probeer bou op dit wat ons in die verlede gesê het en gesien het, en ons gaan nie erns maak met dit wat God vir ons vra nie. Wat vra God? Hy kyk na sy volk en hy sê, Israel, is dit nie te swaar vir julle om hierdie laste te dra nie? Is dit nie vir julle te swaar om te dink dat julle in hierdie wêreld julle eie uitkoms moet bepaal nie? Sê hy in vers 3 en 4. Kom na my toe, want ek is 'n God van voorsiening. Om in dit ander terme te gaan sit, kom sê ons vir mekaar soos in Matteus 11:28, die Here sê vir die volk, kom na my toe, almal wat moeg en oorlaai is, en kom rus by my. Kom neem 'n oomblik om net by my te wees. Want ek is daar vir jou en ek wil vir jou sorg en ek sal vir jou sorg. Jesaja se boodskap sorg. Jesaja se boodskap in vers 2 en 3 is een wat ons al meermale gehoor het in die Nuwe Testament. Jy kan nie met een voet in die land op die land staan en met 'n ander voet in die water nie. Jy kan nie twee Here dien nie. Dis of jy glo in dit wat jy ingesamel het. Jy is of daardie man wat sy skure vol maak en sê, daarop sal ek my vertroue plaas, ek sal daarin my toekoms probeer vasmaak en verseker, of ek sal soos daardie seentjie wees in Johannes 6 en sê, ek het net hierdie, maar ek wil dit vir u gee. Jesaja se boodskap is besonder wanneer hy sê, daar is twee tipes mense in hierdie wêreld. Mense wat in onsekere tye in iets glo, of mense wat in hierdie onsekere tye aan iemand glo. Waar posisioneer jy jouself? Waarin plaas jy jou vertroue? Die Babiloniërs het geglo in twee gode wat vir hulle vooruitgang sal bewerkstellig. Daar is 'n rede waarom Jesaja begin met die God Bel, of Marduk wanneer hy sê, hierdie God wat bepaal wat die noodlot is van die mens. Julle plaas julleself in onsigbare kragte, soos julle goud en geld, en julle sê, met dit sal ons onsself van die noodlot van ons omstandighede afred. Julle dwaas. Julle gaan verder en julle plaas julleself in die afgod met die naam van Nebo. En hy verwys na koning Nebukadneser en hy sê, daardie God wat sê, ek bepaal hoe jou lewensverhaal geskryf gaan word. As jy goed genoeg aan my jouself vasanker, dan sal jy geseën word. Jesaja vra, wat gebeur met daai gode? Dis maklik genoeg om te sê, wanneer dit goed gaan met ons, funksioneer ons volgens die noodlot van die lewe. Maar julle sal saam met my as daardie gevoel dat ons dit net gaan maak. Ons kort iemand om ons by te staan. Ons kort vir God.
Jesaja praat mooi met die volk wanneer hy sê, hoor wat ek vir julle sê. Julle moet aan God getrou wees. Julle kan in hierdie tye nie, julle het hom nodig. Die huwelik is nie altyd maklik nie, sê Jesaja. Daar is goeie tye, en dan is daar minder goeie tye. En hy sê, julle bevind julleself in minder goeie tye, maar is juis in daardie tye waar julle eksklusief moet tye, maar is juis in daardie tye waar julle eksklusief moet uithou vir God. Want dit is net God wat jou gaan dra deur hierdie moeilike tye. Probeer jouself plant in jou besittings. Probeer jouself plant binne in die goedere wat spanning leef. Want om al daardie goed in stand te hou, is moeilik. Om seker te maak dat al die middele wat jy het, nie uitgedien sal word nie, is 'n swaar las om te dra. En al wat nodig is dat jy vashou aan die nodig is dat jy vashou aan die een wat jou gemaak het. Jesaja sê, as jy onseker is oor die een wat jou vra om aan hom vas te hou, luister na vers 3 en 4, en luister na vers 13, wanneer ek vir julle sê, die maak 'n tweevoudige belofte. 'n Belofte wat ek hoop jy sal vasmaak, soos wat jy ook in hierdie wêreld ingaan. Jesaja sê, hierdie God wat ons aanbid, vra nie om gedra te word nie. Hy vra nie dat ons hom moet ronddra nie. Hy begeer om ons laste te dra. Is dit nie ongelooflik nie? God sê vir ons vandag, dit is nie nodig om al die swaar laste van vrese en bekommernisse te dra nie. Kom net na my toe, ek wil dit dra. Kom net na my toe, ek wil dit dra. Ek wil in die sentrumpunt van jou lewe wees, ek wil dit dra. Dieselfde God sê, ek wil nie vir jou 'n tydelike uitkoms gee nie, ek wil vir jou 'n ewige voorsienigheid gee. Die Here wil vir ons die sekerheid gee dat ons dit sal maak. Hoe? Die weet ek nie. Is ek seker dit sal gebeur? Ja. Want as ons dink aan die lewe wat ons al geleef het tot hiertoe, weet ons die Here was getrou elke dag. Jesaja gaan verder. Die God wat ons aanbid vandag, hoor wat in ons harte aangaan. Hy luister na ons. Hy praat met ons. En dan red hy ons. So seker soos wat hy die Egiptenare gekeer het om vir Israel te laat sterf. Israel toe gegaan het en hulle deur die Rooi See laat trek het. So seker kan ons vir mekaar sê, God sal ons deur die omstandighede waarin ons onsself bevind lei. Lyk dit vir ons onmoontlik? Verseker. Vat dit enigiets weg van God se grootheid? Glad nie. Vat dit enigiets weg van God se grootheid? Glad nie. Want wat vir ons onmoontlik lyk, is vir God iets wat nie onmoontlik lyk nie. God is groter as ons probleme. God is groter as dit wat ons is 'n God wat beloof dat hy vir ons sal sorg. Maar kom ons wees eerlik met mekaar. Kom ons wees eerlik met mekaar om te sê, dis nie so eenvoudig nie. Dis nie so eenvoudig wanneer die onsekerheid aan ons deure klop nie. Dis nie so eenvoudig nie. Weet jy wat die ongelooflike van Jesaja? Jesaja vra nie vir jou vandag om jou vrese en bekommernisse wat by jou identiteit gekoppel is, alleenlik net te laat staan en te maak asof dit nie 'n realiteit is nie. Hy vra vir jou om erns te maak met dit, maar om vir God daardeur te betrek. Dietrich Bonhoeffer was 'n ongelooflike skrywer en teoloog. Iemand wat in die konsentrasiekamp homself bevind het en gesien het hoe duisende broers van hom doodgemaak is. Gesien het hoe duisende broers van hom doodgemaak is. En te midde van daardie omstandighede skryf hy 'n gedig
wat so kragtig is toe hy sê, wie is ek tydens swaar kry? Wie is ek? Hy vra, is ek die eensame een? Die eensame vra dryf my en hulle spot met my, is ek hierdie eensame persoon los van u voorsienigheid? Al kan ek u nie sien nie, is ek alleen in hierdie omstandighede? Nee, sê hy. Ek weet ek is by u, maar ek kan nie anderste as ontwyfel nie. As daar niks anderste is wat ek kan sê nie, sê hy aan die einde, wat my ook al oorval, en wie ook al ek dink ek is, u ken my, en ek weet ek behoort aan u. Sjoe, sjoe. Ons behoort aan die Here. Hy ken ons. Hy ken jou, hy ken my. Hy weet wat in ons harte aangaan, en hy weet wat ons nodig het. Gemeente, die groter skrywers het gesê, die tyd waarin ons tans onsself bevind, is tye waarin ander mense hulle self bevind het. Dit wat gebeur het, gaan weer gebeur. Dis waar. Maar die lewe en die mense wat hulle self wortel alleen in hierdie lewe los van God sal vir jou sê, daar was swaar, alleen in hierdie lewe los van God sal vir jou sê, daar was swaar tye gewees, daar sal ander swaar tye wees, en daai swaar tye sal duur. Dis die een kant van die verhaal. Maar God sê vir ons maak nie deel van daai mense nie, ons maak deel van die liggaam van Christus, volksgenote van Christus. Die redding het gekom. Die redding sal weer kom. En God sal weer vir sy mense voorsien. As jy verder gaan lees na die 3de gedeelte toe van Jesaja, en jy gaan kyk na die breër teks wat daaraan gaan, kom sien jy dat in die 3de plaasgevind het. God wat gesê het in Jesaja 46, ek is die een wat gespreek het, ek het beloof dat dit gaan plaasvind, ek wat vir jou sê ek gaan vir jou sorg, het dit waargemaak. Psalm 126 vers 1 en 2, vir die hele gebeure van Jesaja, vers 1 en 2, vir die hele gebeure van Jesaja, saam wanneer hy sê, toe die Here die lot van Sion verander het, was dit soos 'n droom. En ons het gelag en gesing van vreugde. Dit mag dalk vir ons vandag voel soos 'n onwerklikheid, waarin ons onsself bevind. Maar die dag sal kom waar ons deur dit beweeg, en waar ons aan die ander kant af terugstaan en kyk en ons sê, sjoe, die Here het vir ons voorsien. Mag ons vashou aan daardie boodskap. Mag ons luister na wat Jesaja vir ons sê. Wat sê Jesaja? God het jou gemaak. Niemand anderste nie. Hy was die een wat jou gevorm het in jou moeder skoot, wat jou aan mekaar geweef het. Hy is die een wat jou aan mekaar geweef het. Hy is die een wat vir jou gesorg het in jou jeug. Toe jy onbewus was van alles wat rondom jou afspeel. God het vir jou gesorg. In jou vleer het God vir jou gesorg, en in jou ou dag sê hy, sal ek vir jou krag gee, en jy sal my sorg ook ervaar. Die groot uitdaging dalk op ons elkeen, is dat ons die stem sal wees, wat Jesaja wil hê ander moet hoor. Gemeente, die Here sorg. Ek is seker hoe dit gebeur nie, maar ek weet die Here sorg. Die lied sê, vir klein, vir groot, vir almal, hy sorg. Vandag, as jy en ek hier uitgaan, mag ons hierdie woorde binne in onsself plant. Maar mag ons daarop self plant. Maar mag ons daarop staan. Mag ons dit in die oggende vir onsself sê, in die middag herhaal, daarmee gaan slaap. Want dit is woorde wat waar en eg is. Die Here het gesorg, die Here sorg. Ons dink na oor die woorde van Jesaja, soos dat ons vir die Here vra om vir ons ook in die toekoms in te lei.
Kom ons bid saam. Here Jesus Christus, reeds het U in die toekoms ingekyk en U het geweet, U sal vir ons moet intree. Vader, U het toe aardig toegekom en U het U lewe gegee, omdat U geweet het, daardie gaping tussen ons en U wat veroorsaak is deur die sonde het so groot geword, dat dit net U kon wees wat daardie verhouding herstel. U het dit gedoen. Ons huidige omstandighede, Here Jesus, bou hoë mure. So hoog, Vader, dat dit ons keer om te kan sien wat in die toekoms gebeur. Maar U is reeds aan die ander kant. En U weet, Vader, Here Jesus, wat gaan met ons gebeur. Ons kan maar net vra, Vader, dat U daardie mure laat val. Dat ons saam met U tree vir tree kan beweeg na die toekoms toe. Vader, ek dink aan ons elkeen vandag wat met ons eie swaar kry en seer kry hier sit, met ons eie vrae, bekommernisse en vrese. En ek kom bid, Vader, Here Jesus, dat U ons sal omvou. En dat U deur die woorde van Jesaja vir ons sal sê, U is daar. Mag ons daardie woorde vir ons toeëien en mag ons dit deel met die res van die wêreld. Ons kom pleit by Here Jesus. Wees ons genadig. Amen. God stuur ons elkeen nou na die wêreld toe. Maar hy stuur ons met sy liefde, sy genade en die inwonende krag van die Gees van God. Ontvang daar die seën van die Here en die belofte dat hy vir jou sal voorsien. Eien dit toe in jou hart, maar meer as dit, deel dit met die wêreld, daar waar jy kom.